Liewe vriend, baie welkom by Leef die Woord. Wat 'n wonderlike voorreg om die Bybel te kan hê. Wat 'n wonderlike voorreg om saam met mekaar rondom die Bybel te kan kuier. Ons wil graag hier by Leef die Woord, wil ons sien dat ons nie net die Bybel lees nie, maar dat ons daaruit leer en dat ons wat ons geleer het ook in ons lewens sal toepas. Dankie vir die tyd wat ons vandag saam met mekaar kan geniet. Ons begin vandag met 'n reeks boodskappe met die tema Julle sal my getuies wees. Voordat ons by vandag se boodskap gaan begin en ons gaan by een teksvers stil staan en dit is Handelinge 1 vers 8. Kom ons bid eers saam. Ons sê vir U baie dankie vir weer eens 'n geleentheid om by mekaar te kan kom, te vergader in U naam en te weet dat U in ons midde is, dat U by ons is. Dankie dat ons kan luister na U, hoe U deur U woord tot ons harte en ons lewens kom praat. Help ons om volgens U woord te leef, sodat ons U kan behaag. Dit is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Nou soos ek genoem het, ons begin vandag met 'n boodskapreeks wat handel oor Julle sal my getuies wees. Dit is die woorde wat Jesus Christus vir sy disippels gesê het kort voor sy hemelvaart. Ons lees dit in Handelinge 1 vers 8. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. Vriende, wanneer ons na hierdie woorde van Jesus luister, moet ons besef dat dit 'n totale verskraling van die betekenis van Handelinge 1 vers 8 sou wees, indien ons net 'n eensydige klem sou plaas op die doping met die Heilige Gees krag. Dit sou beslis skade doen indien ons na hierdie teksvers luister en net dink aan die Heilige Gees en aan sy gawes en hoe die Gees van God in die gemeente en in ons lewens funksioneer. Eweneens, terwyl ek dit sê, probeer ek nie op enige manier die noodsaaklikheid van die Heilige Gees se invloedryke werk in my lewe en in ons vergadering as gelowiges, probeer dit geensins onderskat of as onnodig of oorbodig afmaak nie. Immers het Jesus gesê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Maar ons let vandag op na hierdie woorde van Jesus, julle sal my getuies wees. Nou ek hoop nie dit skok jou nie, maar die evangelie handel oor Jesus Christus. Dit is beslis so, jy en ek mag 'n storie hê oor ons ontmoeting met Jesus Christus. Ons mag ons stories vertel oor ons belewennisse en wat ons ervaar vanweë ons verhouding met hom. Maar in hierdie stories wat ons vertel oor Jesus Christus, is dit nie ons wat die hoofkarakter is nie. Jesus Christus is en bly altyd die hoofkarakter, al is dit jou storie. Want dit is hy wat ons lewens verander. As iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. So dis hy wat in ons lewe besig is en in ons lewe besig bly. Dink aan die woorde van Filippense 1 vers 6, wat so treffend sê, dat hy wat 'n goeie werk in ons begin het, hy sal dit volëindig, tot op die dag van Jesus Christus. Is my storie, maar dit is hy wat in my lewe en in jou storie besig is. Daarom moet jy en ek hoor dat Jesus gesê het, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Ons is getuies van Jesus Christus. Ons stories moet van hom getuig. Geen wonder dan dat ons in Handelinge by herhaling lees dat daar verwys word na hierdie Jesus. En dit is 'n frase wat net in Handelinge voorkom. En telkens wanneer daar van hierdie Jesus gesels word, het dit 'n verwysing na die lewe en die bediening van Jesus Christus, sy dood, sy opstanding uit die dood en sy hemelvaart. Dit gaan oor hierdie Jesus. Dit gaan oor hierdie Jesus se betrokkenheid en sy ontmoeting met mense en hoe mense aan hierdie Jesus blootgestel word, bekend gestel word.
Ons lees dit ook net, soos ek genoem het, in Handelinge, dat daar verwys word na hierdie Jesus. Selfs ten opsigte van die invloedryke werk van die Heilige Gees, leer ons en hoor ons Jesus se woorde toe hy gesê het in Johannes 15 vers 26, dat wanneer hy gekom het, die trooster, dan sal hy van Jesus getuig. Vriende, want dit gaan oor Jesus Christus. Daarom wanneer ons hoor dat Jesus sê, julle sal my getuies wees, dan wil dit onmiddellik vir ons kom sê, dat die inhoud en die motief en die dryfkrag van ons verkondiging is Jesus Christus. Paulus sê in 1 Korintiërs 2 vers 1, want ek het my voorgenem om niks anders onder julle te weet nie, as Jesus Christus en hom as gekruisigde. So dit gaan oor Jesus. Jesus sê, julle sal my getuies wees. Dit is 'n volgende woord waaraan ons aandag gaan skenk. Hierdie woord getuie, getuies, getuienis en om te getuig word 30 keer in Handelinge gevind. Dit vorm ook die kerntema van die brief. En wanneer jy en ek gaan kyk na die betekenis van die woord en die konteks waarin hierdie woord genoem word, dan kry ons 'n duidelike betekenis van wat dit beteken om 'n getuie te wees. Dan word die bedoeling daarvan vir ons baie duidelik na vore gebring. Daarom, wanneer ons vra, maar wat is die betekenis daarvan, dat Jesus gesê het dat ons sy getuies sal wees, dan gaan kyk ons na die betekenis van die woord en die konteks waarin dit aangebied word, en dan kry ons 'n deeglike en 'n duidelike verstaan daarvan. In die eerste plek, wanneer Jesus sê, julle sal my getuies wees, dui die woord getuie daarop dat die disippels van Jesus Christus ooggetuies was van sy lewe en van sy bediening, van sy dood, van sy opstanding en ook van sy hemelvaart. Die waarheid wat jy en ek moet hoor, is dat Jesus gesê het, julle sal my getuies wees. Jesus wil met ander woorde daardeur kom sê, dat dit oor hom gaan, en dat dit waarvan ons getuies is, het 'n totale verwysing na hom. En omdat die apostels, die disippels, toe Jesus hierdie woorde gesê het, omdat hulle ooggetuies was, dra dit die boodskap oor dat hulle juis die geloofwaardigheid van die evangelie data kan bevestig. Hulle kan bevestig rondom Jesus se lewe en sy bediening, sy dood, sy opstanding en ook sy hemelvaart. Hulle was daar om dit te sien, hulle was daar om dit te aanskou, hulle was daar om dit te beleef. En so vind ons talle voorbeelde in die brief Handelinge, waar die apostels daarna verwys, dat hulle ooggetuies was. Ons sien byvoorbeeld dat Petrus in sy toespraak op die dag van Pinkster baie duidelik noem, dat hulle getuies was, ooggetuies was van Jesus Christus. Dan merk ons weer 'n keer op, wanneer Petrus en die apostels voor die Joodse raad gebring word, na die genesing van die man wat van sy geboorte af kreupel was. Na sy genesing word hulle voor die Joodse raad gebring, dan sê Petrus en die apostels met groot vrymoedigheid, wanneer hulle oor Jesus getuig, dat hulle ooggetuies was van hierdie Jesus. En dat dit vir hulle onmoontlik is om nie te praat oor wat hulle gesien het en oor wat hulle gehoor het nie. Ons lees verder weer, wanneer die apostels weer voor die Joodse raad gedaag word, dat hulle met groot vrymoedigheid sê, hulle was ooggetuies van Jesus Christus gewees. Bestudeer ons die brief Handelinge, dan sien ons later hoe Petrus, toe hy in Kornelius se huis was, en almal wat saam met hulle by mekaar was, wat daar saam vergader was, hoe Petrus met groot vrymoedigheid sê, dat hulle getuies is van Jesus Christus, oor sy lewe, oor sy bediening, die feit dat hy gesterf het en opgestaan het en opgevaar het, en dit het juis daartoe aanleiding gegee, dat hulle met soveel oortuiging kon getuig en kon vertel van Jesus Christus, want hulle het geweet waarvan hulle praat. Hulle was daar gewees. Dan sien ons ook dat Paulus, sonder om te aarzel,
die geloofwaardigheid van die apostels se getuienis en van die persone wat Jesus gevolg het toe hy op aarde was, dat Paulus hulle geloofwaardigheid bevestig wanneer hy sê dat hulle self ook ooggetuies was van Jesus Christus. En daarom, wanneer die apostels gesels hier in Handelinge 1, lees ons dit, wanneer hulle met mekaar gesels en sê dat Judas Iskariot nie meer saam met hulle is nie, en dat daar nou 'n apostel in sy plek aangestel moet word, dan praat hulle met mekaar en een van die voorwaardes wat hulle stel, een van die vereistes wat hulle stel in die aanstelling van 'n apostel in die plek van Judas Iskariot, is dat hierdie persoon ook 'n ooggetuie moes wees van Jesus Christus se lewe, sy bediening, sy dood, sy opstanding en sy hemelvaart. Ons lees dit in Handelinge 1 vers 21 en 22. So wanneer Jesus sê, julle sal my getuies wees, dan sê Jesus vir hulle, julle is ooggetuies van wie ek is. Maar dit is nie die enigste betekenis van die woord, julle sal my getuies wees nie. Die woord getuie en om die getuies van Jesus te wees, dra die boodskap oor dat daar 'n opdrag is wat gehoorsaam moet word. En alhoewel jy en ek nie ooggetuies was van Jesus se lewe en bediening op aarde nie, raak dit ons ook daarin dat ons hierdie opdrag moet hoor. Want salig is ons wat glo, al het ons nie gesien nie, dat ons 'n opdrag het om getuies van Jesus Christus te wees. Jy het reg gehoor. Dit is 'n opdrag. En hierdie opdrag moet in samehang met Matteus 28 vers 19 gehoor word. Gaan dan heen en maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Vriende, om 'n getuie van Jesus Christus te wees, is nie 'n opsie wat oorweeg moet word nie. Dit is 'n opdrag wat uitgevoer moet word. Die vroeë Christelike kerk en die apostels het duidelik die gebiedende aard van hierdie opdrag van Jesus Christus verstaan. En daarom het hulle die grootste vrymoedigheid en oortuiging gehad om byvoorbeeld vir die Joodse raad te sê in Handelinge 4 vers 18 tot 20, of dit reg is voor God om julle meer gehoorsaam te wees as God, dit moet julle self beslis, want vir ons is dit onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien en gehoor het nie. Hulle stel dit baie duidelik, hulle moet gehoorsaam wees. In Handelinge 5, weer eens 'n gesprek met die Joodse raad, word daar gesê, sê die apostels vir die Joodse raad, ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan mense. En dan sê die skrif, en hulle het nie opgehou om oor Jesus te getuig en om Jesus Christus te verkondig nie. In Handelinge 10 sê Petrus, hy het ons 'n bevel gegee. So vriende, om 'n getuie te wees, het nie net verwysing na die apostels gehad omdat hulle ooggetuies was nie, dit raak jou en my ook. Want ons ontvang hierdie opdrag om getuies van Jesus Christus te wees. Dit is 'n gebiedende opdrag waarna ons moet luister. En Jesus het self die opdrag gegee. Hy het gesê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Julle sal dit wees. Wanneer ons egter nadink daaroor dat ons getuies van Jesus moet wees, dan merk ons op dat die diepste essensie en betekenis van die woord om 'n getuie te wees, oorgedra word daarin dat dit aandui dat ons martelare is. En dit moet by ons insink. Dit is so belangrik dat ons moet hoor, dat om 'n getuie te wees is om 'n ooggetuie te wees, dit was die apostels, dat dit 'n opdrag is wat uitgevoer moet word, maar dat ons moet verstaan om 'n getuie te wees. Die betekenis daarvan is om 'n martelaar te wees. Ons moet dit vir mekaar sê, en miskien moet jy maar jou sitplekgordel vasmaak om dit te hoor. Ons moet duidelik verstaan, jy word nie 'n martelaar nie. As getuie van Jesus Christus is die vertrekpunt van ons verstaan daarvan om vir mekaar te sê, ons is martelare. Daarom kan dit miskien 'n kritiese vraag teenoor ons eie
uitlewing van ons verhouding met die Here wees, of dit kan dalk selfs 'n kritiese vraag teen die Christelike geloofsgemeenskap wees, om te vra, is die afwesigheid van vervolging teen die kerk nie miskien 'n aanduiding van kompromie of 'n oppervlakkigheid in die kerk nie? Want baie duidelik word daar gesê, julle sal my martelare wees. Luister, en onthou wat het Petrus gesê, en mag dit jou en my vandag aanspoor om voluit end uit vir Jesus te leef en vir hom 'n getuie te wees. Petrus het gesê in 1 Petrus 4 vers 12, geliefdes, verbaas julle nie oor die vuurgloed van vervolging onder julle wat tot julle beproewing dien nie, asof iets vreemds oor julle kom nie. Petrus sê, dit moet nie vir ons vreemd wees om vervolg te word nie, want dit is juist wat dit beteken om 'n getuie van Jesus Christus te wees. Dit is om 'n martelaar te wees. Vervolging is nie sinoniem aan om 'n getuie te wees nie. Dit is die betekenis daarvan, om 'n getuie van Jesus Christus te wees. En daarom moet ons nie verbaas nie. En nou vind ons in die brief Handelinge talle voorbeelde, waar daar melding gemaak word daarvan, dat die apostels en die volgelinge van Jesus Christus, dat hulle vervolg was en dat hulle marteling ervaar het, of deurgegaan het, as gevolg van, of vir die naam van Jesus Christus. Ons sien byvoorbeeld, die apostels word geslaan, omdat hulle Jesus Christus verkondig het. Stefanus word gestenig. Die gemeente word vervolg en raak so verstrooi. Saulus het gelowiges voordat hy tot bekering gekom het hy gevangene geneem, het hulle in die tronk gegooi. En selfs toe hy tot bekering kom en Saulus, dan nou Paulus genoem word, het Jesus die verklaring gemaak, ek sal hom aantoon hoeveel hy vir my naam sal ly. Jakobus word met die swaard om die lewe gebring. Petrus word in die gevangenis gewerp. Paulus word gestenig en vir dood gelaat. Paulus en Silas word geslaan en in die gevangenis gewerp. En lees ons die verhaal van Paulus se lewe hier na die einde van Handelinge, dan sien ons dat hy voortdurend onder die bedreiging was daarvan om geslaan te word, om gearresteer te word, om voor howe te verskyn, om deur 'n skare aangeval te word. Daar word komplotte teen hom besweer om hom dood te maak. Dit was nie vir hulle vreemd nie, want dit was wat dit beteken het, om voluit end uit vir Jesus te leef. Die vroeë Christelike kerk het presies geweet wat hulle te wagte kan wees, omdat Jesus gesê het, julle sal my getuies wees. O getuies, julle het 'n opdrag om van my te getuig, en julle moet verstaan, dit beteken dat julle my martelare sal wees. Want dit is wat 'n getuie is. Petrus, wat self ook 'n martelaar was, wat dus die betekenis van die woord om 'n getuie te wees, in die volle sin van die woord verstaan en uitgeleef het, hy het self geskryf in 1 Petrus 4 vers 16, maar wanneer iemand as 'n Christen ly, moet hy hom nie skaam nie, maar God verheerlik in hierdie opsig, bereidwillig te wees om vir Jesus te ly, vir sy naam te ly. Ek dink aan Paulus se woorde, wanneer hy skrywe aangaande die feit dat hy 'n getuie vir Jesus Christus is, ten midde van en ten spyte van die spanning wat hy ervaar het, lees ons dat hy skryf in Handelinge 20 vers 24. Ek bekommer my glad nie, en ek ag my lewe vir myself nie dierbaar nie, sodat ek met blydskap my loopbaan kan volbring, en die bediening wat ek van die Here Jesus ontvang het, om kragtig te getuig vir die evangelie van die genade van God. In Handelinge 21 vers 13 het Paulus ook gesê, want ek is bereid nie alleen om gebind te word nie, om geboei te word nie, maar om ook in Jerusalem te sterwe vir die naam van die Here Jesus Christus. Vriende, Jesus roep jou en my om waardige en getroue getuies van hom te wees, om te getuig van sy werk in ons lewe, om te getuig aangaande die waarheid oor hom, om daardie opdrag uit te voer, en om martelare vir hom te wees, bereid te wees om vervolging deur te gaan,
want dit is wie ons is. Ons is getuies van Jesus Christus. Dit is duidelik. Die apostels en die vroeë Christelike kerk het hierdie aanstelling as getuies beskou as 'n direkte opdrag van Jesus Christus, as 'n daad van gehoorsaamheid, as 'n noodsaaklike verantwoordelikheid en 'n roeping waarvoor hulle selfs bereid was om te ly. Laat ons dan ook hierdie opdrag om getuies van Jesus Christus te wees, met dieselfde intentionaliteit, toewyding en erns opneem en dit uitleef. Kom jy en ek, neem vandag hierdie besluit en ons leef dit ook met oortuiging uit, dat ons ware en waardige disippels van Jesus Christus sal wees. Hoor weer Jesus se woorde, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees. Kom ons wees dit. Amen. Kom ons bid saam. Ons Here Jesus, dankie vir alles wat U vir ons gedoen het. Dankie vir U lewe en U bediening, dat U bereid was om te sterf ter wille van ons, as gevolg van ons, maar ook dat U opgestaan het uit die dood, U self lewend bewys het, U self lewend vertoon het, en dat U dan aan ons hierdie opdrag gee kort voordat U opgevaar het na die hemel, dat ons U getuies moet wees. Wat 'n heerlike voorreg en verantwoordelikheid om getuies van die lewende Jesus Christus te wees. Help ons dat ons ware en waardige getuies van U sal wees. Net so eg soos U liefde vir ons is ons gebed in Jesus se naam. Amen.